Mense, ek het nou Dion Aller se preek ook geluister en ou Desi skreeuende goeiemôre die mense nou hier na van hier. Nou sê dan gaan ek verder preek vanmôre en nou gaan ek vir julle die storie vertel. Dis hoe hy die mense groet. Dis alles aangeplakte straatdoek preekery, dis wat die Bybel sê langdradige mense wat uitgerekte, hulle probeer 'n show maak. Ek is baie positief, ek is in Jesus. Daai tipe ding is glad nie vir die Here aanvaarbaar nie, maar ja, die mense wie nie geestelik ryk is nie, sal dit nie sien nie. Ek kritiseer hom, ja. Ek doen dit omdat ek sien hy's 'n wolf in skaapklere. En hy sê vir die mense, hulle moet glad nie omgee oor hierdie inspuiting nie. Ek wil julle net gou sê, ek sien Dion Adders het nou ook uiteindelik nou ingestem. Hy sê nou ook, ja, ons moet nou oppas vir die inspuiting, maar hy sê nog steeds, dis nie die merk van die dier nie. Luister baie mooi, die merk van die dier het begin met die masker al. Toe hulle begin het om allemaal in hulle huise toe te sluit, die merk van die dier begin. Dis 'n hele proses, maar dis 'n ou kort proses, in vergelyking met die ewigheid is dit oor nag. Hulle het ons gekry om allemaal te luister, om allemaal in te stem, om allemaal soet te wees, en hulle te gehoorsaam met die maskers en met die thuisblyery. Nou weet hulle, dis niks om die wêreld ingespuit te kry nie. Hulle sien klaar, die mense word kwaad vir die wat nie die masker dra nie, want hulle sien daai mense dink daar is nie 'n virus nie. En daar is 'n ou virus nie, maar dis 'n gewone ou verkoue virus nie. Maar nou so, hulle sien klaar, die mense beskuldig mekaar, presies soos die Bybel gesê het, die ding gaan gebeur in die eindtyd. Presies soos wat die Here vir ons laat weet het. So speel dit nou af. Satan het dit geweet, Satan ken ook die Bybel, so hy het geweet, hulle kan al hierdie goed toepas, het gaan so wees, die profeet het klaar bevestig. Nou luister, die antichrist, hulle praat die hele tyd van hierdie man, wat gaan opstaan en allemaal dwing om die merk te vat. Toe Jesus 2000 jaar terug op aarde was, toe sê hy al, daai gees is al reeds aan die werk. So daai gees is in duisende mense aan die werk, wie Jesus verwerp. Almal wie teen Jesus is, is anti-Jesus. Hulle is anti-Christe. Verstaan dit baie mooi. En dan gaan hy vergestalte neem in een man, wat maar net die, soos 'n politieke leier, soos 'n president, 'n land se kammersdagse stemmers verteenwoordig, wat hulle al jare nie meer doen nie. Hulle stel die leiers van lande aan. Hulle laat jou stem vir twee kante, maar al twee kante werk, maar eintlik vir hulle, die groot base. En hierdie ouens weet presies wat die waarheid is, en hulle sorg dat daai mense in bewind kom. Nou luister, hierdie inspuiting is deel van die merk van die dier. Jy kan nie eers die eerste enetjie vat nie. Jy hoef nie te wag tot in die middel van die verdrukking nie. Almal dink, ag, maar ons is nog baie tyd, die verdrukking moet nog begin. Die 3.5 jaar vals vrede moet nog begin. Die derde tempel moet nog gebou word. Die derde tempel was al begin bou, die ware ene. Toe Jesus die derde dag uit die dood het opgestaan, het hy gesê, breek die tempel af en ek herbou hom in 3 dae. En hy het gesê, ek is die hoeksteen, en 2 Petrus sê, ek rig julle op as lewende stene, ons vorm die res van die tempel. So verstaan baie mooi, by die tyd wat hierdie man opstaan en homself God verklaar, en almal dwing om 'n merk te vat, het almal alreeds die meeste die merk gevat. Dis dan wanneer hy baie wreed gaan wees en open bloot gaan sê, as jy nie in die merk vat nie, word jy onthoof. Nou gaan hulle eers sê, nee, hulle gaan jou na rehabilitasiesentrum toe vat en ag, hulle gaan jou maar net probeer oriënteer en jou reg kry en hulle gaan van die mense maar net wegvat want hulle dalk die COVID en hulle kan die ander mense aansteek. Julle asseblief wat die Heilige Gees julle lei. Dis ook om die Here gesê het, noem niemand pastoor nie. In Matteus 23 vers 8. Hy het gesê, want hy het geweet, die mense gaan luister na pastore asof hulle God is, in plaas van na God, wie lei deur die Heilige Gees, wie die waarheid vir julle gee. Die Here het gesê, een is julle leermeester, Jesus Christus. En hy het daar in daai selfde hoofstuk gesê, die Heilige Gees sal julle lei in alle waarheid. Nie pastore of ek, of dominees, of enig iemand nie, die Heilige Gees. Ons kan net hierdie waarhede met mekaar deel en laat die Heilige Gees dit in elke mens openbaar. So wat jy moet doen, moenie net luister na mense nie, gaan en gaan soek jou antwoorde by Jesus. Openbaring het trompette en dan het hy bakke wat uitgegiet word en hy het ag jyre, wat is dit nou, die trompette, die bakke, ek het nou kan jy nou glo, hierdie ander een vergeet, daar is 3 goed, trompette, bakke, blaas die trompeter, dan blaas hulle op die bakke, wat is die ander een, maar in elk geval as 3, daai 3 items gebeur nie almal in gelyk, in volgorde nie, dit gebeur, dit oorkruis mekaar,
Openbaring is nie noodwendig, dit is nie een ding wat in precies diezelfde, ach die seels, die ander is die seels. Daar is die sewe seels, sewe trompete, dan sewe seels eerste, dan sewe trompete, dan laaste die sewe bakke. En daai goed, oorvleel mekaar, het gebeur nie specifiek in daai volgorde nie. Moet nie wacht vir die middel, ja, die middel gaan die man opstaan, dan is het te laat, dan is die vaccine al reeds in die meeste mense ingespuit, en is die dier al klaar aan die vorm. Verstaan jullie die doel van die vaccine is om jou brein te verander. Hoekom sê die Here, hoekom kan jy dan nie maar die vaccine vat, en dan nog steeds bid en gered word nie? Die Here is dan genadig. Hy wil ons dan nie met seer kry, nie om jou kop afgekap te kry seer. Hoekom sê die Here nou nie maar sê, ach man, vat die vaccine, ek gaan jou red en jou in die hemel invat nie. Jy kan maar daar tussen hulle bly met jou vaccine en alles en ek gaan jou red nie. Hy doen dit dan nou, hy red nou sondaars. Want as jy die vaccine gevat het, gaan hulle jou brein verander. Onthou die video wat ek gedeel het, dat die CIA so vannacht probeer stop het. Nou sê die mense, maar is die Bill Gates wat gaan praat nie. Hulle is so eenvoudig. As iemand voorig hoor staan, moet dit nou Bill Gates wees. Dit is iemand van die CIA wat al voor staan, wat die klas aanbied. En die ou wat het afgeneem het, het het skelm afgeneem. En hulle het gesê, hulle kan die rechterkant van die brein so beskadig, dat jou geloofcentrum, die gedeelte waar jy jou aanbidding plaasvind, in jou rechterkant van jou brein, vernietig word, zodat jy nie meer kan aanbid nie. Maar hulle doen dit nou nie vir die Christene nie, hulle doen dit vir die moslims, want hulle wil die extremiste op kry, dat hulle ophou bomme plant. Terwyl ons al achtergekom het, die extremiste is die CIA self, wat achter het staan, en die Mossad, die intelligentiedienst van Israël, wat saam met Amerikaanse CIA Intelligence Agency werk. Nou luister, hulle het self al hierdie goed lank al, Jezus het vir die vissermanne gesê, gooi julle nette aan die rechterkant van die skuitjie in, dan sal julle die visse vang. Jezus het vir ons die leidraad gegee. Daai skuitjies was so klein, jylle kan gaan opsoek, as jy gaan naslaan, so jy vind, dit is een vreselijk ou klein boekie geweest, wat hulle gebruik het om visse te gaan vang mee, dit was nie een skip soos ons vandag het nie. So as jy nou die ou nekie in die linkerkant of in die rechterkant ingooi, maak het nie saak nie, jy is nog steeds boek aan die skool visse. Jezus het bedoel, jylle moet gloe, gooi die net aan die rechterkant in, gebruik die rechterkant van jou kop, gebruik jou geloof, en, excuse, en toe roep hulle in die lewe, dit wat, Hebreërs sê, roep wat nie bestaan nie, asof dit bestaan, toe vang hulle die vis. So as jy jou eerste inspuitingkie vat, dan begin die proces. Of hulle gaan het, dis nie net symbolies nie. Die inspuiting bevat goed wat mense sy lichame beskadig. Ons weet van die nanorobotte, en ons weet van die DARPA gel. Die nanorobotte kan hulle tot aan die tip, ek het vir hulle die foto's gestuur, die van julle wat het nie het nie, kan op my Facebook gaan kyk, of op een van my WhatsApp groepe, of Telegram groepe, dan sê julle sien, voor aan die punt van die swab, wat hulle in jou neus druk, om kamersdag te kyk of jy nou kan sy, wie die vals COVID gemors het, het het sit die robotjies, klein mikroskopiese swart robotjies, jy kan het nie met die blote oog sien nie, en draai hulle die ding in jou neus, dan wryf hulle die robotjies af, hulle gryp vas aan die slijmvliese, en dan werk hulle pad op na jou brein toe, en dan gaan doen hulle precies wat hulle geprogrammeer is om te doen, jy noem dit nanorobotte, dis mikroskopies klein, jy kan het nie met die oog sien, dis kom wat nano beteken, dis verskrikkelijk klein, maar daai ding het een breintje, en hy kan werk, hy luister, hy voer opdracht uit, en hulle gaan met die G5 op die ouwe einde met die nanorobotte communikeer, wat in allemaal sy lichame gaan wees, en hulle gaan die wereld regeer, dis wanneer Satan gaan opstaan, in die man, en sê, ek is God oor hierdie aarde, in die antichrist, figuur, in een mens, maar op die oomblik is hy al klaar, en baie mense aan die werk, hy gaan hom maar net vir gestalte, in die vorm van een koning oor die aarde, en dan gaan hy sê, ek is God oor die aarde, verstaan jylle, en want hy klaar die robotte by allemaal in, hy gaan opkyk en vir God sê, sien jy al hierdie mense aanbid my, hierdie hele wereld aanbid my, hulle kan dan nie meer net aan die rechterkant ingooi nie, want die rechterkant is vernietig, daarom kan jy nie vergifnis dan kry nie, daarom kan jy nie dan wedergebore word nie, en aan die einde van die openbaring staan daar, ek dink is in 21, dat Jezus die lafaards in die hel gaan gooi, saam met die tovenaars en die hoereerders en die afgodsdienaars. En ek vraag Here, hoekom die lafaards, is nou maar net sissies, hoekom hulle nou in die hel gooi?
omdat hulle lafhartige geaardheid het. Toe sê die Here, want die lafharte is die mense wat die inspuiter gaan vat, want hulle gaan te bang wees om hulle koppe afgekap te kry. Sien, dis die groot toets van Openbaring 3 vers 10 wat oor die ganse aarde gaan kom. Gaan jy man wees genoeg om jou merk te vat, om jou te weier om die merk te vat en jou kop te laat afkap, of gaan jy met die merk vat? Dis die groot toets van Openbaring 3 vers 10. En as jy dit nie wil glo nie en jy wil speel vir tyd, is dit 'n teken dat jy in jou vlees lewe en dat die gees van God nie in jou aan die werk is nie. Luister, die meeste mense gaan hel toe. So die meeste mense wat jy om jou in kerke sien, gaan hel toe. Moenie omdat jy kerk toe gaan en omdat jy bietjie Bybel lees en goed dink jy's gered nie. Ons is nie outomaties gered nie. Ons is alleenlik gered as ons wedergebore is en die Heilige Gees van God woon in jou. Dit sê die Bybel baie tydelik. Jy het rede tot kommer. Hierdie vals wolwe, en die Bybel sê die predikante is vals wolwe, die meeste sê die Bybel. En die Bybel sê ook, hulle gaan vir julle sê, man, Jesus het jou sonde gesterf op pel, jy is alright, jy kan hemel toe. Jy hoef net dit te doen, niks anders nie, jy kan nie bygevoeg by wat God aan die kruis gedoen het nie. Nou kom sê Jesus dan, hy spoeg die lou Christene uit. Hy het het self gesê, sy eie woorde. Jy moet warm of koud wees of ek spoeg jou uit. Nou waar kom hierdie idee dan vandaan? Dat jy outomaties gered is en dat dit nie saak maak nie. Moenie jou lewe weggooi deur wolwe, wat hulle self pastore en dominees noem, wat hulle Jesus se direkte woorde in Matteus 23 vers 8 ignoreer en aangaan sodat hulle hierdie aansien kan hê. Moenie jou redding verloor en net na hierdie wolwe luister nie. Gaan luister na die Heilige Gees. Vat hierdie raad wat ek jou gee en sê, man, ek luister ook nie na die ou nie. Ek gee nie om wat hy sê nie. Ek gaan na die Heilige Gees luister. Dan gaan vra jy vir die Heilige Gees om vir jou die waarheid te openbaar. En die Heilige Gees sal, want elkeen wie vra ontvang, sê hy. Elkeen wie soek, vind. Maar onthou, as hy sê jy soek, dan beteken dit nie jy soek vir geluk terwyl jy met jou een voet in die hoerhuis staan nie. Dit beteken nie jy kan met een voet besig wees om te rook en te suip en met die ander voet soek jy die waarheid by Jesus nie. Jy gaan dit mos nou nie kry nie. Hy is mos nou nie so cheap shot nie. Satan is die cheap shot. Hy is die ou wat die show gooi, nie Jesus nie. Dis hoekom hy nie wonderwerke en goed vir almal doen nie. Hy sê julle, hierdie geslag gaan net uit vir tekens en wonderwerke. En wat nou in die kerke gebeur is 'n vreeslike show. En dis Satan se werk. Hy is die ou wat die shows gooi. En hierdie predikante, wat die mense laat lekker voel, hulle is motivational speakers. Hulle doel is om jou te laat die vergadering verlaat terwyl jy lekker voel. Hoekom het Jesus dit nie gedoen? Hoekom is Jesus een van die grootste pessimiste op aarde? Want Jesus het geweet wat die einde is. Jesus het die hele tyd gewaarsku oor die hel, gewaarsku teen sonde. Oral waar Jesus gegaan het, het hy gewaarsku. En gesê, as jy in die regterkant is, is jy sharp. Maar as jy in die verkeerde kant is, is jy verlore. Nou al wat hierdie vals wolwe preek, is wees in die regte kant. Hulle praat nie van die ander kant nie, want hulle weet dis te negatief. Hulle sê net, die Here sal jou pad lei, en die Here sal dit en die Here sal dat vir jou doen, en hy sal, maar dan moet jy in die regte kant wees. Dis die condition, daar is 'n condition. Daar is 'n vereiste. Asseblief verstaan dit, jou ewige lewe hang daarvan af. Dit is nie lekker vir my om te sê, hierdie en daai persoon is 'n wolf nie, want dit voel of ek oordeel en kritiseer, maar weet jy wat, die Here sê, ons moet die waarheid beveg, ons moet die waarheid praat, oordeel is glad nie, oordeel is wanneer jy iemand hel toe stuur, en ek sê nie, daai mense gaan hel toe nie, want hulle kan nog dalk gered raak, net voor die merk van die dier, of hulle kan weier om die merk te vat, en onthou word vir hulle geloof, en dan ook gered word, so ek kan julle oordeel nie, ek weet nie of hulle hel toe gaan, maar ek kan vir jou sê, hulle lieg. Ek kan vir jou sê wanneer hulle lieg, en ek kan sê, daai ou is 'n wolf, want wat hy sê, stem nie ooreen met die woord van God nie. En dan is dit ook 'n kwestie van, hoe interpreteer elke ou die woord van God? Jy sê die waarheid so, en 'n ander ou sê die waarheid so. En Jesus sê, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Hoekom vind jy jou waarheid in 'n pastoor, as jy jou waarheid by Jesus moet vind? Hy sê, hy is die weg, en hy is die waarheid, en hy is die lewe. En hy sê, in 2 Tessalonisense 2 sê hulle gaan verlore omdat hulle die waarheid nie lief gehad het nie. Die waarheid is Jesus. Hulle het hulle waarheid by pastore gaan soek, nie by Jesus nie. Hulle soek het in vlees. Hulle dien aardse mense, want hulle wil sien dit wat hulle aanbied. Net soos in die ou dae Israel gesê het, hulle soek 'n koning. Hulle soek 'n ware man wat hulle na kan kyk as 'n koning, terwyl God gesê het, ek is julle koning. Hy's 'n onsigbare God. God wou oorspronklik nooit 'n tempel gehad het nie. Hulle het aangedring om 'n tempel te bou.
Hulle wou een tempel gehad, de fysische tempel. En daarom het Jezus gesê, die Geest woon nie, die Here woon nie in tempel wat gebouw is met mense hande nie, maar in die lichame van mense. Jou lichaam is Godse tempel. Wanneer die derde tempel, al wacht nou dat die derde tempel gebouw word, want dan eerst gaan die merk uitgedeel word, dan is het al te laat. Dan is die meeste mense klaar nie meer die geloof, en hulle kopjes is klaar aangetast, hulle breinkies is klaar so bespuit met gogga, met robotte, dat hulle nie gaan, maar kan meer aan bid of niks. Dan gaan hy opstaan, en dan gaan hy sê, hy is God oor die aarde, en dan gaan sy ware kleren uitkom, sê die Bijbel, hy gaan wreed wees. Dan gaan hy nie meer sê, hoor, ek stuur die naar rehabilitatiecentrum nie, hy gaan sê, ek is God, en ek sê, elkeen dat nie die merk het, en sy kop word nou afgekap, sommer nie openbaar. Dan gaan het vreselijk wees, dan is het al te laat. Die proces begin nou. Moet nie wacht tot in die middel van die verdrukking nie. Het is die leen van Satan. Het is die leen van Satan om julle te kry, om nou saam te vloei en saam alles te doen en te wacht vir die tekens, wat alles eigenlijk valse tekens is. Want de derde tempel is een valse ding. Die Here sê, jou lichaam is sy tempel. Hy is die hoeksteen en jy die bakstene. Te staan in sy woord. Die tempel is klaargebouw, die derde en finale tempel is klaargebouw. Die derde tempel wat hulle daar gaan bouw is die antichriste tempel. Hoe kan Jezus sê, hy was die laaste offer vir die sonde van mens, maar ok, ek gaan backpedal, ek gaan terug na Moses' daad toe, dan kan julle maar weer een tempel bouw, maar weer dieren offer. Dis was een klap in die God, die koning van die hemel en aarde se gesig, wie sy lewe kom offer het aan die kruis vir ons sondes, om nou te gaan sê, ach, ons gaan maar weer dieren offer vir ons sonde. Ons gaan weer brandoffers hou daar by die tempel. En dan sê die Bijbel, die antichrist gaan het na 3,5 jaar stop. Nou denk allemaal, o God gaan baie kwaad wees, want die antichrist stop die offers. Dit offers het in die eerste instantie niks met God te doen nie. Dit is die antichrist wat die mense flous, maar die mense volg dit, hulle is stupid. Ek moet hierdie goed in Engels probeer uitkry, dat die Israelite en die mense daar het ook kan hoor wat ek sê, want hulle is bezig om gefluis te word. Die derde tempel is nie vir Christus nie. Die derde tempel is vir die antichrist. Kan jy sien as ek het verduidelik? Jy kan gaan doen asseblief jou eie onderzoek. Hou op om te luister net op wat dan mense sê. Vat die woord van die Here, bestudeer die woord en bid, dat die Here vir jou die waarheid oopbreek. Ek vraag jou in die hemelsnaam om het te doen. Dit is my roeping om mense hierdie dinge te waarsku. Asseblief, ek kry niks daaruit om julle te waarsku en om teen al die dominees en pastore saam te trek nie. Ek is een mens alleen teen hulle allemaal en ek sê dit, want ek weet hulle is wolwe. Hulle lieg vir die mense. Hulle preek die mooiste preke. Die meeste van hulle het ek na hulle preke geluister al en gedink, prachtig. Maar jy kan ou gebruik wat 100% reg lyk, en dan voer hy jou een klein lepelkie gif, saam met al die heerlijke pudding en heerlijke kosse, en dan sê jy dood, met een klein lepelkie, dis hoe Satan werk, hy is baie slim, Satan kom nie en sê, hier is die wolf, en gaan staan aan voor in die kerk, en praat so nonsens, laat niemand in die kerk om gaan glo nie, hy gaan jou oortuig van alles, want hy praat perfect in die woord van God uit, laat jy alles moet glo, dat hy sy lepelkie gif saam met die rest van die kos vir jou kan ingee. Asseblief deel met mekaar hierdie boodskap. Julle kan vir my ook julle telefoonnommer stuur. Ek sal dat mense my help om julle by te voeg op ons groepe. Ek het klomp groepe. Stuur julle telefoonnommer op, as julle WhatsApp wil hê, 0614088200. 0614088200. My naam is Paul J. Stuur julle goed, dan julle telefoonnommers, dan stuur ek vir julle. As jy wil op Telegram gaan, stuur ook een boodskapje en skryf net jou naam en skryf Telegram. En julle wat met my wil stry en vir my lelike goed wil stuur, ach asseblief, ek lees dit nie, ek delete dit, jy gaan net jou tyd mors. So dit help nie om my te antwoord en vir my preke te stuur, ek eenvoudig delete dit. Ek het mense wat my help met hierdie goed, ek het nie tyd om alleen dier al hierdie goed te gaan nie, so dit word die lied, moet nie jou tyd mors nie, stuur vir my asseblief jou kontakbesonderhede, want ons het nie meer baie tyd nie, ek sê nou vir julle gaan ons binnenkort stop om mekaar te waarsku, dit gaan onwettig raak om enig iets te sê teen hierdie program van hulle, en ek dink hulle het gesê januari,
Bill Gates het gesê, hulle gaan dit stop hierdie social media, want ons waarsku die mense teen dit wat goed is. Ons conspiracy theorists, al die conspiracies, kom nou waar, die een naar die ander. Kijk, het Nieu-Seeland klaag om gaan sê, hulle vat hulle mense concentratiekampen toe, as hulle nie die inspuiting wil vat nie. Dit vind wereldwijd plaas, julle. Asseblief, in Jezus naam vraag ik jou vandaag. De wille van jou, jou kinders, jou gezin, jou familie. Staan op, probeer hulle allemaal help. Het is beter om onthoof te worden. Onthoud die eeuwigheid is die eeuwigheid. Die antwoord voor alle pijn en lijden. En voor alle dingen wat verkeerd gegaan het weer die wereld. Die antwoord is die eeuwigheid. Die mensen wat verkeerd gehandeld het, gaan in die eeuwigheid gestraft worden. Voor eeuwig. En die mensen die zwaar gekryd en goed was, gaan eeuwige vreugde en beloning kry. Die antwoord voor alle pijn en lijden op aarde is die eeuwigheid. Onthou dit. En die mensen wie jy sê, maar die man behoort gestraft te word, nou kry, kom hy so makkelijk weg. Nee, hy gaan een eeuwige straf kry. Dis waar die antwoord van God lê vir al die dinge is die eeuwigheid. Moet nie dink vir hierdie kort tydelike aarde en hierdie paar oomblikke wat oor is, dat het die moeite werd is om met jou kop rond te loop en een merk in die hel toe te gaan nie. Jesus gaan jou in elk geval uit jou lichaam al voor jou kop afgekap word. Die ergste gaan die vrees wees, dis waar die lafaards gaan inkom. Jy word getoets, dit is ook om die wegraping plaasvind voor hierdie dinge, en dis om ook om dit enige oomblik gaan plaasvind. En as dit zou verkeerd wees, en daar is nie wegraping nie, vir die mense wie nie glo in die wegraping nie, dan ga jy bereid moet wees om jou kop te verloor. Hulle gaan jou onthoof, hulle gaan die mense vervolg, hulle gaan hulle eers bang maak en seer maak en al sulke goed, om hulle te kry om Jesus af te zweer. Maar Jesus gee jou die kracht, dat jy nie bang hoef te wees nie. Asseblief mense, ek vraag julle baie mooi, en met baie liefde in my hart, dit gaan nie vir my oor my nie, dit gaan nie oor my woorde nie. Jesus liefde.